As julle hoop gaan goed. Welkom hier so by E-Tech, man. Ons hier by Nampo Alpha 2025. Bietjie vir julle wys hier agter hierdie net. Ah, skyn die liggies deur. Bietjie vir julle wys wat hier aangaan en omdraai. Lekker lyk dit hier so, lekker weer. Frans, tel bietjie vir ons op daarso, man. Die man net bietjie wys hoe lyk hy. Ons nuwe UTV 10 kW lithium battery, 4x4 diff lock. Lekker ding. Hy kom in 'n 4 en in 'n 2 seater. Bietjie vir julle wys hoe ongelooflik lyk hierdie produk, man. Die Rugon 4 en dan 'n Rugon 2. Hy ry nou rond bietjie hierso op die park. En net bietjie vir julle so deurgaan. Vol elektries. So 40 en 50 km ryafstand per herlaai. So wys hoe lyk die kajuit. Daar is hy nou. Drive, neutral, reverse, low and high speed, twee-wiel dryf, vier-wiel dryf tot 'n winch by. Regen braking. Ongelooflik. En natuurlik die kleurskema ook in die Real Tree coating wat hy op het. Dit lyk nou lekker. Lekker groot bande. Mooi tekkies daarop. Ongelooflik. Ja, dan het ons ook natuurlik ons ander produkte. Julle bietjie so rondloop. Quad bakkie. Blitz Cruiser. Manne van Enviro Auto is hierso met hulle elektriese 4x4 bakkie. Kom draai by ons, kom kyk gerus. Ongelooflike voertuig hierdie ook. Daar is ons reeds besig om bietjie te herlaai. So kom vra bietjie uit oor hom. Ons try tested bike bakkie met 'n lekker skietrak op voor vir die manne wat wil jag. Ons is natuurlik by 'n jag expo hierso. Alles elektries, hier is ons Apex. Lekker sonpaneel dakkie op. Hierdie sonpaneel dakkie kan natuurlik op een van ons voertuie gaan. So ons is by stand nommer V12. Kom maak gerus 'n draai, kom kyk na die produkte, kom kyk na die skou specials wat ons aan die gang het. Julle wys hier af in die straat. So ons hier, daar is al drie John Deere saal. Hier oorkant ons Conqueror. MCM. As julle so kom draai gerus by ons hierso. E-Tech stalletjie nommer V12. Ons is hierso vir julle, ons wag vir julle. Kom ons vertel julle 'n bietjie meer op die elektries en hoe dit gaan werk op jou plaas. Hoop dat julle goed gaan.